Namibië. Rehoboth. So wat 90 km suid van Windhoek sal jy die dorp op 'n hoë plateau met sy digte kameeldoringwoud landskap teekom. Die area het verskeie natuurlike warmbronne, terwyl die Oanop-dam sowat 7 km buite die dorp 'n gewilde speelplek is met verskeie watersportaktiwiteite, restaurante en ook 'n wildreservaat. Die dorp is kultuurryk met verskeie oornagplekke, monumente, 'n museum en restaurante om by aan te doen. Tsumeb. Die mineraalryke myndorp met sy eweryk geskiedenis is die naaste dorp aan die Etosha Nasionale Park. Hier is alles van 'n eie soortige treinoornagplek tot 'n hotel wat al vir 100 jaar bestaan. Sinkgatmere, 'n Olimpiese grootte swembad, 'n kultuursentrum en die Tsumeb Museum is van die toeriste aantreklikhede wat die omgewing bied. Grootfontein. Die landboudorp lê in die middel van 'n beesboerderygemeenskap. Dit is 'n hoë reënvalstreek as die res van Namibië en ook die tuiste van die land se beste kommersiële landbougrond. 'n Meteoriet wat sowat 50 ton weeg, is een van die besienswaardighede in die omgewing. Die Grootfontein Museum bied 'n wye verskeidenheid interessanthede en uitstallings rakende Namibië se geskiedenis, terwyl Dragon's Breath een van die grootste ondergrondse mere in Afrika is. Namibië, Rehoboth, Tsumeb en Grootfontein.